Goeiemorgen, dit is Dinsdagoggend 31 Januarie 2023 en ek groet julle hier vanaf die walle van die Grootrivier met die geluid van die kenmerkende klop van die treinwiele. En dis waaroor ek vanoggend met julle 'n bietjie wil gesels. Ek noem dit die roep van die treinwiele. Want hoeveel van ons het ons weermag loopbane, ons diensplig begin met 'n treinrit. Sommige van klein stasietjies af na groter plekke en tot waar hy uiteindelik moet wees. Hoe seepglad hy spoorlyne gewerk het en die twyfelende mense gemoed oor dit wat voorlê waarvan jy nie heeltemal mooi kennis dra nie. En het hierdie geklop van die treinwiele amper sinoniem geraak vir baie manne met oproep, kursusse, kampe en grensdiens. Dit het sinoniem daarmee geraak. En dis hartseer as 'n mens daaraan dink dat daar van daardie trotse Suid-Afrikaanse spoorweë niks oorgebly het om vandag te wys nie. Maar ons ken ook die verhaal van die manne wat van die grens af teruggekeer het, vanaf Grootfontein met die trein gery het, Kaap toe. En hulle was so dankbaar dat hulle diensplig tydeinde aangebreek het, dat hulle nou klaar is, dat hulle by die huis gaan wees, dat hulle toe 'n bietjie rof aangegaan het aan boord van die trein en in die proses geweldig baie skade aan die binnekant van die trein aangerig het. En met hulle aankoms in Kaapstadstasie, waarskynlik met 'n paar familielede wat staan en wag op die perron, is daai trein omgedraai en teruggestuur grens toe vir nog 3 maande, want dit was die enigste manier hoe daardie ouens vir die skade aan boord van die trein kon vergoed. Ongelooflik dat vandag brand hulle treine uit, absoluut vernietig die binnekante van treine en 'n mens sien weinig enige optrede, enige daadwerklike optrede wat plaasvind. Maar die geklop van die treinwiele maak iets in 'n mens wakker. Dit bring 'n bewustheid, 'n roep, 'n stem. Dit is soos die dromme wat gespeel word in die woude van Afrika om die stamme of die wat eners voel, die wat behoort, die wat aan mekaar verbind is, op te roep en nader aan mekaar te trek. En hier in Suid-Afrika hoor ons die oorlogstromme meer en meer, die tromme van absolute mislukking, magteloosheid, onbevoegdheid, die tromme van geweld, die dreigemente van geweld, soos Malema wat nou weer 'n oproep gedoen het en verklaar het dat hulle op 20 Maart die hele land tot stilstand gaan bring, dat hulle reg om te mag protesteer, hulle reg om te mag staak gaan uitoefen, dat hulle die paaie gaan toemaak na Richards Bay, ook vir die treine, dat daar nie uitvoere kan plaasvind nie, alle hoofpaaie toemaak, skole moet toegemaak word, besighede moet toegemaak word, en taksies mag net loop
om betogers by die sogenaamde afmarspunte of dan picket lines te bring. Teen die agtergrond van die dreigende netwerk en ineenstorting in Suid-Afrika, die gebrek aan daadwerklike optrede om die situasie te verander, en dan die feit dat niemand waarskynlik by die steenkoolkragstasie sal kan opdaag nie as gevolg van hierdie stakings en proteste, voorspel dit vir ons niks goeds nie. Ons weet hoe swaar die landbousektor kry met hierdie huidige kragonderbrekings, die industrie, die besighede en veral die klein besighede wat geweldig swaar kry. Ek gesels met die eienaar van 'n slaghuis hier in Appington en hy sê vir my om daai slaghuis aan die gang te hou tydens fase 5 en 6 beurtkrag kos hom R6.000 per dag. R6.000 per dag om te sorg dat die produkte in sy slaghuis op die regte temperatuur verkoel word en verkoel bly. Anders verloor hy dit. En ergens langs die pad word daai pryse afgewendel na jou en my op die straat toe wat met aankope doen. En dis nie die slaghuis se skuld nie. Trek maar die skuld reg deur tot die onbevoegdes wat heiliglik vir ons regeer, wat verantwoordelik is vir die chaos van beurtkrag, omdat daar vir jare geen onderhoud toegepas was, behoorlike volledige instandhoudingswerk soos per voorskrifte nie. Dat die swak gehalte van steenkool wat by ons stasies afgelewer word, daartoe direk bydra, kan ons nie anders as om die flitsende ligte op die horizon te sien, die flitsende ligte, rooi ligte, dat dinge drasties vinnig in Suid-Afrika kan skeefloop. Soos die dromme die ore van die mense bereik, is dit wat rondom ons gebeur besig om ons oë te bereik, en is ons maar te bewus van die moeilike situasie waar binne in ons is. In ons nuusmedia is dit vir my duidelik dat daar groter uitdagings is ten opsigte van water in stede. Die reservoirs kom nie behoorlik vol nie, dat waterbeurte en waterbeperkings bestaan, en uit dit vloei 'n magdom van probleme wat ek verlede week veral ook aangespreek het. Maar ons word nou in die posisie geplaas waar ons nie 'n keuse het as om die dringendheid te besef nie. Die dringendheid om gereed te wees, om voorbereid te wees wanneer chaos ons land oorval. Ons by Suidland Verdediging probeer hard om voor te bly deur tydige ontledings te doen van die situasies wat 'n gebeurtenis se gevolge kan wees, waarvoor ons moet versigtig wees, waarvoor ons op die uitkyk moet wees, en wat is die implikasie van sekere aksies wat plaasvind. Maar dit is ook tyd vir ons om in veral ons mense te belê. En ons is juis hierdie week besig met 'n adjutant-offisier afrondingskursus, of soos ons in die weermag gepraat het van die samajore. Die kursus waarin ons 12 RSM'e 'n bietjie weer opskerp, die BSM'e, DSM, hulle net weer die gevoel te gee van dissipline, organisering, die uitdagings wat ons in die gesig staar, die feit dat daar nie 'n stoor bestaan waar ons goed kan gaan trek nie, maar dat alles basies deur improvisasie aan mekaar gesit moet word. Dis vir my tydjie hartseer
om te sien dat hoeveel geld word deur wit besigheidsmanne ingestoot in organisasies soos de doele, hoeveel ondersteuning gaan selfs vir iemand soos Malema, en dat daar 'n onwilligheid bestaan om substantiëre beleggings te maak in die voortbestaan van ons volk. Dat elke dingetjie wat 'n mens doen, jy letterlik moet afknyp om dit uitgevoer te kry sodat ons kan voorbereid wees. Maar mense soos dit doela wat 'n nuwe monster in wording is, het al die geld in die wêreld tot hulle beskikking om te doen wat hulle wil en moet doen. En ons het dit nie. Ons kry dit nie. Dis asof daar eerder gedink word oor die geld wat ek skenk, wat se voordele kan dit vir my vorentoe inhou? As ek geld skenk, gaan ek dalk vorentoe 'n toegewing ontvang, 'n gunsie ontvang. En so moet ons maar op die genade van ons hemelse Vader alleen staat maak om ons mense voor te berei en gereed te kry vir dit wat onafwendbaar op pad is na ons toe. En dit is soms hartseer dat er so baie mense is wat nie hierdie wil raak sien nie dit wil ervaar nie, maar dit is daar. En as jy luister na die kloppende geluid van die trein, trokke, die tikkie-tok, as jy luister na daai geluid soos hy oor die wissels hardloop, en jy word teruggeroep in jou geheue na dit wat jy deurgegaan het, dan moet jy daaraan dink om daai kennis wyd beskikbaar te begin stel en dalk deel te raak, betrokke te raak by Suidland Verdediging. Dat jy soos ons groep samejore wat die kursus doen, en dis net die senior samejore, van divisie vlak af tot onder by KSM, as jy in die weermag was, dink ek is tyd om betrokke te raak, en as jy nie in die weermag is dit ook tyd om betrokke te raak, want ons sal vir jou die nodige kennis en feite oordra, soos dit benodig word. Ons moet in staat wees om onsself te kan beskerm, onsself te kan verdedig, ons mense te kan verdedig. Ek sê altyd, ons voorbereiding is daarop gemik om ons volk te red. Ek sien beelde van hoe hulle 'n vragmotor wat stukke dis net eenvoudig beroof en daai beesboude vleis steel in die teenwoordigheid van die eienaar van die trok, en hy kan absoluut niks doen nie. Dit word nie gestop nie. Ons sien hoe kabels opgegrawe word en die polisie staan daar rond, hulle kyk nie daarna nie. Wanneer geweld werklik uitbreek, sal die polisie ook staan en kyk hoe jy aangerand word, dalk selfs doodgemaak word in die proses. Want al die retoriek van die leiers van die platform af maak van ons die hoofteiken, en ons kan nie daarvan af wegkom nie. Dit sal net moeiliker maak, moeiliker raak vir ons. Ons moet voorberei, deeglik voorberei. Maar geniet jou kondensmelk koffie. Dit vra vir ekstra teelepeltjie vol kondensmelk vanoggend om dit soeter te maak. Maar bo al hierdie bedreigings wat ons sien, is daar hoop en vertroue in ons voorbereiding. Dit bied gemoedsrus, dit bied vir ons hoop, dit bied vir ons
'n doelwit, dit bied vir ons 'n punt waarin ons beweeg. So in plaas van desperaat raak ons hoopvol. En daarom voel ons baie positief, omdat ons 'n plan het, omdat ons hom gereeld aanpas, gereeld opdateer, en ons mense daarvoor voorberei so goed as wat ons kan. Maar moenie uitstel nie, raak deel. Want onthou, die treinwiele roep. Die treinwiele roep elkeen met 'n boerehart, ongeag jou taal. Die treinwiele roep elkeen wat 'n bewustheid het, wat 'n roeping ervaar om te kan bydra tot dit wat op ons voorstoep wag. Moenie uitstel nie. Raak betrokke. Mooi loop.